Hi. Ek het vandag 2 kuikens saam met my ma se lewens gered uit die dop uit. Hulle was te swak om uit te kom, want toe ons terugkom van die huis af, toe het dit begin reën en die ma was agter die hoenderhok en al die reën het presies op haar geval. Deen was amper dood en Deen ook. Die ene, sy dop was nog heel, ons het kon skaars die pikgeluide en die piepgeluide hoor. Ek moes hulle help droogbreek en mama op. Toe het ons hulle help om op te breek. Julle het ook die film gesien van hoe Deenetjie uit haar dop uitkom. Dis hoe sy nou lyk, na so 'n paar ure gevryf of 'n halfuur. Ek het nogal lang gesit om hierdie te vryf en elke keer moet sy Deen warm maak. Hy lyk nou soveel beter. Baie dankie. Ongelukkig om te laat weet, maar die klein kuikentjie wat jy laas gesien het, wat ek help het om uit te kom en help het, is dood. Nou was my droom ook om heen, maar die goeie nuus is, ons oprechte, echte koekoeken is nou bezig om te broei. Ons het ook net die kapokkie eiers uitgeruil vir rechte koekoek eiers. Ons grootste hen, sy is nou... Ja, plakkie sy by het seer. Mama, vast hou. Oké, pause die video. En wat de vraag is? Vraag? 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 Zo, allemaal was mijn vraag. Wel, ga niet die geel eier eet nie. Hoi. Interessant het ons die kapokkie eier sit op oogebreek, dit wat julle nou hier sien. En interessante feit, al 5 was bevrug. So ja, dankie.